Goed georganiseerde onkruidbeheer kan baie voordelig vir 'n plaas wees. As dit swak gedoen word, kan dit 'n nadelige uitwerking hê. Party onkruid is nodig in die boord, terwyl daar ander is wat jy werklik nie wil hê nie. Kom ons kyk na 'n manier om onkruid in die boord te beheer. Te veel onkruid sal met die boom kompeteer om water en voedingsstowwe in die grond. Onbeheerde onkruid kan ook die watersproei uit mikrospuite blokkeer en voorkom dat die besproeiingsstelsel sy werk doen. Baie onkruid, as ook om die verkeerde soort onkruid te hê, is nadelig vir 'n boord. Nietemin, 'n skoon bankie met geen onkruid kan ook baie nadelig wees. Jy kan nie die organiese inhoud van die grond opbou nie. Die grond is aan erosie blootgestel en die verhoogde hitte in die grond sal mikroorganismes doodmaak. Dit is dus 'n balans tussen genoeg onkruid en nie te veel onkruid nie en dis nie so maklik om te bestuur nie. Daar is party baie nadelige onkruide wat jy nie in jou boord wil hê nie. Onkruid soos paspalm, valskraalhans, kakuyu, fynkweek, purperwinder en ander sal water en voedingsstowwe van die boom steel. Dit is baie mededingend en alles moet gedoen word om hierdie geharde meerjarige onkruid uit te roei. Dan is daar die goeie onkruid soos vingergras, wilderaduis, misbredie, siering, witklawer en ander. Hierdie onkruid bou in werklikheid organiese stowwe in die grond op en kompeteer nie op 'n groot skaal met die bome nie. Ons wil die goeie onkruid behou en ontslaa raak van die slegte onkruid in die boord. Onkruiddoders word gebruik om onkruid te vernietig. Nadat jy vasgestel het watter onkruid in die boord voorkom, kan daar op 'n onkruiduitwissingsprogram vir die plaas besluit word. Die onkruiddoder word op die onkruid onder die kap van die boom gespuit. Die werksry word nooit bespuit nie, mits daar geharde meerjarige onkruid is wat 'n mens wil vernietig, maar oor die algemeen is onkruid heel welkom om daar te groei. Trekkers ry konstant op en af in die gange en jy sal stofprobleme hê as daar geen grondbedekking is nie. Die bedryf gebruik oor die algemeen twee soorte onkruiddoders, kontak en sistemiese onkruiddoders. 'N Kontak onkruiddoder maak die onkruid met kontak dood. Dit brand die onkruid op oppervlak af en daarom is kontak onkruiddoders bekend as skroeiers. Dit is giftig vir die mens en moet versigtig gebruik word. Dan is daar die sistemiese onkruiddoders. 'N Sistemiese onkruiddoder word deur die onkruid opgeneem en maak dit van binne af dood. Daar is sommige baie goeie sistemiese onkruiddoders op die mark. Dit dood die onkruid, maar is ook baie omgewingsvriendelik en die meeste het 'n redelike prys. Die boer moet egter versigtig wees dat hy nie dieselfde onkruiddoder deurgaans gebruik nie, want onkruid kan 'n weerstand daarteen ontwikkel. Ideaal gesproke moet onkruiddoders nie meer as 3 keer per jaar aangewend word nie. Die eerste aanwending word gewoonlik in die lente gedoen, wanneer die onkruid hoogs kompeteerend met die plant vir water en voedingsstowwe word. Aanwending met Kersfees is heel algemeen en na oesbespuiting word aanbeveel. Om op te som, 'n mens moet die regte produk gebruik vir die regte onkruid, op die regte tyd. 'N Goed versorgde boord is 'n plesier vir die oog, terwyl onbeheerde onkruid onaansienlik kan wees en produksie kan effekteer.